Niklaaskerk, Bashmakovo-dorpie, Kaluga-streek, Rusland. Hoe Kerkse kloktering. Die kloktering bestaan uit drie vlakken. Die onderste vlak eindig op die helft van die hoogte van die kolommen. 'n Klokkie het op die bovenste vlak gehang. Ek staan binne, onder die kloktering. Daar is geen openinge na bo in die baksteenplafond nie. Daar is ook geen trappe nie. Dit is die deur na die hoofingang na die kerk. Hoe om die kloktering te klim? Volgens godsdienstige reëls is dit nodig om die klok verskeie kere per dag te lui. Ja, jy moet deur hierdie gat klim. Maar die gat is in die baksteenkluis gebreek. Jy sien stukkende en stukkende stene. Hulle bou nie so nie. Dit lyk nie soos die trap wat tydens konstruksie bedoel is nie. Die bakstene in die muur is ook gebreek. Daar is 'n ysterbeugel wat in die muur ingedryf word vir handgreep. Ek het op die dak van die kerkanneks geklim. Ek het deur gebreekte gat in die baksteenkluis opgeklim. Dit lyk of hierdie nis in die muur uitgeslaan is om 'n houttrap te beveilig. Hier na hierdie plek. Uiteraard is dit nie volgens die argitek se plan gedoen nie. Van die dak af het ek die tweede vlak van die kloktering binnegegaan. Oorblyfsels van 'n trap en houtbalk. Ons het met die trappe opgegaan. Wat verskriklike gemors van hout. Dit is asof 'n mal persoon dit gedoen het. Hierdie ysterversterking maak die mure van die kloktering, so die struktuur nie uitmekaar van die druk van die boog nie. Houtbalke kan nie op ysterwapening geplaas word nie. Dit is struktureel verkeerd. Vreeslike tuisgemaakte werk. En dit lyk nie mooi van buite nie. Om die klok te lui het 'n persoon deur 'n gat wat in die kluis gebreek is, geklim. Toe het die persoon die tweede vlak betree. En hy klim hoër op die knoestige houttrappe. Ek het langs wankelrige houtvloere geloop. En hy het om hierdie verskriklike struktuur beweeg, wat nie in die argitek se plan was nie. Hierdie houtnagmerrie is later deur onbekwame boers gemaak. 'n Vraag ontstaan: hoekom het die argitek nie 'n gewone baksteentrap tot by die klokke ontwerp nie? Daar was genoeg bakstene. Daar is ook genoeg spasie vir trap. Die antwoord sal vir jou verbaas. Toe die kloktering gebou is, gaan niemand opgaan en die klok lui nie. Maar toe verander alles.